Ons lees die oordeenking vir die 2 Augustus uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif hier is Stok en Staf en ons teksvers kom uit Psalm 23 vers 4 van die 3353 Afrikaanse Bybel. Die teksvers sê, al gaan ek ook in 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. In professor Henny Stander se interessante artikel Gewoontes en gebruike in die Bybel, lees ek dat die herderstok met sy dik ronde voorpunt dikwels as knippel gebruik is. Net soos die stok is die staf ook uit hout gesny. Stander skryf, die herdersstaf was ongeveer 2 meter lank met 'n groterige hak aan die een punt daarvan. Dit is gewoonlik gebruik om die herder te help om oor die weg te kom in 'n gebied wat baie heuwelagtig of ongelyk was. Verder is dit ook in die hantering van die skape gebruik. Wanneer die skape deur 'n nou ingang beweeg het, soos byvoorbeeld wanneer hulle 's nags in die kraal gegaan het, is hulle getel terwyl hulle onder deur die herderstaf geloop het. Die herder, wat altyd met sy stok en sy staf voor sy kudde geloop het, het op die manier die skape gerusgestel dat alles veilig is. Hy sou alle gevaar afweer. Hulle kon hom net volg. Wanneer Dawid in Psalm 139 vers 5 skryf, U sluit my in van agter en van voor, en U lê U hand op my. Aldus die Bybel in Afrikaans die 3353 vertaling, wil hy daarmee sê dat God, ons herder, met sy beskermende stok en staf voor en agter ons loop. Vriende laat weet dat hul bejaarde pa se toon geamputeer is. Hy hou vas aan die wete dat God hom van alle kante sal ondersteun en sal keer dat hy val. Ook dat God hom in sy ouderdom sal beskud en regop hou. Here, U stok en U staf vertroos my. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.